In die paneel bespreek, morgen dames en heren, of het interessant is om te zien als baie van ons jong mensen hier zo, en sluit het, ons baardmannen, die paneelbespreking gaan oor die punten wat professor Lal genoem het, en een beetje commentaar uit ervaring. So hierdie ouens kom koud in, hulle moes nou opgelet het om te sien om die toets te slaag nou, en ons gaan so 2 minuten maximum toelaat vir commentaar per persoon wat terugkom. Om te begin, ek gaan vraag dat elke homself voorstel en net sê wat sy focus is, zodat hy bekend is in hom. Hendrik. Dank je, Pieter. Afrikaans, Engels. Ek is Hendrik Smit, bewaringslandbouwfaciliteerder bij Graan SA, eindelijk ook voor die Militrust en in mate voor die Wintergraan Trust. En mijn rol is om bewaringslandbouwnavorsing te promoveer onder alle graanboere, so gauw as moontlik, want ons het dit nodig. Dank je. Goedemorgen, ik is Sakkie Rist, ik is een boer. Voor de laatste 15 jaar doen ik minimumbewerking bij Talbach en later bij Riebeek, in die 2 districten. Hulle sê dat hy ook kan nog steeds een klein fortuin uit boerderij maak, jy moet net met een grote begin. So my focus is om whatever fortuin ek mee begin, om dit te behou, niks te verloor nie. En dan meer naar de werkelijkheid toe is, omdat ik in die Swartland boer, vochtbewaring is voor ons kritiek geworden, want het lijkt of ons seisoene al korter wordt. Ons het soveel verschillende type grondsoorte in diezelfde kamp. Daar is nie een one size fits all oplossing vir alles nie. En om, en ek het langs die pad achtergekom dat grondgezondheid is een baie belangrike tool wat ons baie meer intensief sal moet gebruik. En my hele ding is om die grond so gezond as moontlik te kry en daardeur optimum opbrengste te verseker. You job to get on here with. Goedemorgen, ek is Atty Haasbroek, landboukundige by Omnia Kunsmis. Die belangrike ding, denk ek, kom terug na gebalanceerde voeding en gezonde grond. Die persoon wat geopen het, het gesê, ons het 'n opdrag gekry, bewerk en versorg. Nou die bewerk moet, soos ons boere maar is, ons doen alles goed en dan oordoen ons het. En ek denk ons het geoordoen op 'n stadium. Dankie. Ek is Laurens van Eden van Swellendam. Ek boer daar in die omgeving. Baie van die ou vlak nabank grondjies. So my missie in die lewe is om reg te kry daai wat Prof Ratten vir ons nou daar, daai grafiekie wat hy getrek het, daar waar die rooi lyntjies so hoog opgaan en die koolstof opgaan, dis my missie. Hallo, ek is Dirk van Eden. By Intellico verantwoordelik vir technische ondersteuning in die gewasbeskermingskant en ek denk op die gebied baie uitdagings op die gebied van bewaringslandbou en my verantwoordelikheid in die kleingraankant is hoofsaaklik gefokus op die Suidkaap. Ek is Van Vieren, ek is landboukundige by Wenchem en soos om Dirk wat hier langs my sit, is ek ook verantwoordelik aan die vir die produsente te help vir al wat onkruidbeheer en so meer betref. So die uitdagings met bewaringsboerdery en die realiteit wat weerstandbiedendheid van die onkruiddoders betref, is iets wat my na in die hart lê en iets wat ek graag met julle wil bespreek. Okay, ek is Pieter Greef, soort van die geweldig belangstelling in volhoubare landboustelsels, vanuit die, weet, met grond as die basis, en dan hoe gaan ons vorentoe, en die gedagtes en die saad wat ons saai dier die ouwe manne, dat die jong manne vorentoe gaan, dat ons hierdie bewaringsboerdery beweging sterker maak. Was die. Goed, die vraag of die punte wat Rattenlal daar gelos het, is die 4 bouwstene, en hy die woorde gebruik, recarbonization of the soil, die aanwins van koolstof in die grond, en hy kyk na 0 tot 40 centimeter diepte, that profile depth that he wants is 40 centimeters deep, and that will most probably be the basis for soil carbon credit applications. The other concept that's coming through strongly amongst the Western Cape farmers, which fits into this, is the bio-recirculation of nutrients from the soil to the plant and back into the soil.
en dan die vier factor wat zo sterk is aan ons kant, en die kwestie van stelselsdenken. Want wie wil eerst gaan met een stelselsdenken gedachte? Wat is stelsel? Hoe zien die stelsels? Hans Laurens, kom ons wat hier op die plaats. Hoe zien ik stelsels? Wel, ons moet een goede wisselbouw hebben en ons moet genoeg peelplanten hebben. En ik zie nou als mijn cover crops hier aan die Suid-Kaap, want ons krijgen reen in die zomer. En ik weet niet of ons het gebruik nie. Genoeg niet. Ik denk daar oor as het, as al water druppels val en die sonnetjie skyn naar buiten, dan denk ik smag hier die grond mikrobietjies daar onder die grond naar die suikers en goed waar die planten moet uitskyk. En hulle staan daar aan wacht en sorg ons dat het kan gebeur of keer ons dit. Wat stelsels betreft, specifiek voor die Swartland, is dat mijn persoonlijke mening dat die Swartlandplase is te klein om het vee te boer. Die grond is te duur, je kan niet sywaarts uitbreien, nie, so je moet integreer. Als je lief is vir vee, maak soos my pa met beeste gemaakt het, jy hou beeste aan, maar je boer niet met dit nie. As jy lief is vir skaap, vind een manier om skaap nie te boer, gaan koop vir jou plaas in die Karoo, of kry een voerkraal, of als je stoet het, oormerk van jou meer marginale gronde vir daai goed. Maar als jy een saai boer op klein grond in die Swartland wil bly, sal jy daai grond maximaal moet benut, en jy sal met de vorm van continuous cropping moet kom. Jy sal soveel as moontlik cash crops moet hê daarso. En jou wisselbou crop moet ook vir jou een kontant gewas gee, soos miskien canola, daar waar hy aard, waar daar genoeg reën is vir hom, en daar waar dit een uitdaging is met om te boer. Daar is manne in die meer sanderige dele wat met lupine kan boer, as faba bone begin een veld wen. Maar anders so nie, een dekgewas, een gebalanceerde dekgewas met die hele paar variëteite. Spuit om dood, kry jou landbouekonoom om vir jou som te maak, hoeveel spaar jy daar deur die volgende jaar met onkruidbeheer en inzetten, en jy is verbaas wees. So ek dink, in plaas van een malle najag van groter grond, ons moet bykie meer intens die grond benut wat ons het vir die oomlik, en dalk oor 2 of 3 of 5 jaar dan, wanneer kan jou kinders die beermanse grond koop waar hy dit nie doen, en dan kan jy jou skaalvoordeel vergroot. Okay. Right. Ek het vir Hendrik gevra dat hy vir ons soort van opsom, hoe sien hy stelsels denken, en hoe dit dan toegevoer word of ingevoer word by bewaringsboerdery? Dankie Pieter, ek gaan probeer. Ek dink wat nou hier uitgekom het is dat elke boerse stelsel verskil. En wat Ratan Lal ook gesê het, wat hy die term gebruik het, locally adaptive systems of research. En wat beteken het? Ek dink elke boer met sy stelsel en sy omgeving self of op sy realiteit, op sy plaas self ontwikkel oor 'n tyd. En dit kom terug na wat grondgezondheid is, hoe mens dit kan verbeter. In die eerste plek die bewustheid dat grond die belangrijkste is, dat grondgezondheid die belangrijkste is. En dan tweedens een bewustheid van wat is dit wat jouw gronde gaan gezond maak in jouw stelsel, in jouw omgeving, op jouw plaas. En dat is baie duidelijk uit Ratanse praatjie en uit ons eie ervaring dat kwaliteit toepassing van al die beginsels van bewaringslandbouw, die integratie daarvan en die kwaliteit, klem op kwaliteit, gaan die impak op jou grond maak en dit gaan die verskil, dit gaan die dividende, die voordele terugbring na jou as boer toe. So die aanhoudende experimentering, aanpassing op jou plaas van daai beginsels is uiters belangrik om jou stelsel aanhoudend te verbeter. En ek dink nie mens moet 'n snapshot idee kry van 'n stelsel en daar eindig nie. Dis 'n lewenslange leerproses en wat elke oomblik, elke jaar verander en verbeter en impak maak op jou grond. En so gaan jy dit opbou en dis waar ons miskien ons horizon of ons doelwit moet vestig op daai aanhoudende aanpassing om jou stelsel te verbeter. En wat hy ook gesê het is daai drie beginsels, en ek wil terugkom in ons ervaring in die noorde is eintlik baie treffend hierso, dat dit nie net gaan oor
gewasrotasies nie. Hy het genoem van komplekse gewasrotasies plus dekgewasse en dan natuurlik mulching ensovoorts. Maar daai dink ek mis ons nog in 'n groot mate, veral in die noorde, dat dit gaan om biodiversiteit in 'n groot mate. Hoe kry mens biodiversiteit in jou stelsel ingebou rondom gewasse, die integrasie van lewende hawe, bome ensovoorts ensovoorts. Ek dink ons sien al hoe meer hoe groot rol dit speel en wat se impak dit het op jou grond en op jou winsgewendheid op jou eind van die dag. Dis wat ek nou wil sê, dankie Piet. Okay, die Attie en Dirk en Hardus gaan nou 'n bietjie gesels oor hierdie kwessie van meer uitsette met minder in met minder insette. Wat beteken dit in bewaringsboerdery of wat gaan die sleutelfaktore daar wees? Ek dink die belangrikste een by meer uitsette met minder insette is die wisselbougewas wat ons mee begin. As ons met 'n gewas kan begin wat vir jou stikstof bind, as ons nou na voeding alleen kyk, gee dit vir jou die geleentheid om een van twee goed te kry. 'N Wisselboustelsel moet vir jou twee voordele gee, en vir jou minder insette gee en vir jou verhoogde uitset gee. As jy net een van die twee kry, dan werk jou wisselboustelsel nie soos dit moet werk nie. En dan moet ons gaan kyk wat kort in die stelsel. Is my wisselbou gewas dalk nie sterk genoeg nie? Die gewasse wat ons mee werk, veral in die Swartland, is nie bevorderlik vir koolstofopbou nie. Ons werk met koring, ons werk met canola, ons werk met haver. Jy sit met 'n gewas wat sy koolstof-stikstofverhouding so ver uit mekaar het, is dat jy sukkel om koolstof gebou te kry. En dis wat die peelplant inkom. Ons moet ons peelplante in die stelsel inkry, dat ons stikstof-koolstofverhouding beter kry. Dat jy stadige afbreek van jou materiaal kry en koolstofverhoging in die grond kry. Dis die basis waaroor gewasproduksie vir my gaan. Jou wisselbou gewas moet reg wees en dan kan jy meer uitsette kry met minder insette van voedingskant af. En die ander goed wat belangrik raak, dis nie net meer stikstof wat die drywer is nie. Ons vergeet van ons fosfate, ons vergeet van ons kaliums en die laaste en die belangriker ouens is die mikroelemente en die kalsiums en die swale en daai goed. Ons vergeet daai goed en ons wil net met ons het verlang het ons op stikstof gery. Ons wil met as iets fout is dan gooi ons nog 'n bietjie stikstof. Dis 'n lekker verkoopsding, maar dis waar dit ophou. Ja, dankie Pieter. Ja, ek was bevoorreg om te begin werk het met hy in die era toe die man wat ons die week vereer, Jack, sy visie begin uitoefen het. En hy het twee dinge gesê wat ek nooit sal vergeet nie. Aan die een kant het hy gesê, 'n man ploeg en hy ploeg en hy ploeg en dan gee die vader heen en dan reën en dan jy sement. So dit spreek jy minimum versterring aan. En die ander ene wat hy ook gesê het, sy oes word bepaal tussen oestyd en planttyd, op grond van die hoeveelheid vog wat hy bewaar. En ek dink as jy mens oor 'n sisteem praat, dan gaan alles oor balans. En ou wil op die ou end die alles in balans en ideaal gaan wees, as hy ou byvoorbeeld jou grond lewe in so balans kan kry, dat die goeie goggas die bad guys gaan uitskakel, maar in die praktyk werk dit ongelukkig nie so nie. En as ons kyk nou die rol van die insette van 'n chemiekant af, ek dink daar's twee aspekte. In die eerste plek gaan dit oor vogbewaring en ek dink daar is nie twyfel dat dit 'n geweldige belangrike rol gespeel het tot dusver in vogbewaring. Ek dink die jaar is weer 'n sprekende voorbeeld waar ons ook kan sien iemand wat bietjie sy onkruide te laat doodgespuit het in die areas wat dit swaar wat die reën min was, het die graan dit gewys. So vogbewaring is dit uiters belangrik en die ander aspek is natuurlik onkruid weerstand wat daar is ook net aangeraak het. Wat 'n bekommernis is, ons beweeg nou na die volgende vlak toe, ons beweeg nou na die displantas toe en ons beweeg na dekgewasse toe. Nou ek dink om te kyk na hoe mens moontlik onkruiddoders kan minder maak in die toekoms, dekgewasse is definitief iets wat 'n rol kan speel daar. Dit gaan nie oornag gebeur nie. As ek dit nou oorvat na iets soos in die wingerde waar ons al baie met dekgewasse werk, het definitief 'n onderdrukkende effek op onkruide. En jou afhanklikheid van onkruiddoders kan minder raak.
denk vooral in een area soos dele van die Suidkaap wat meer so, daar naar die oostelijke kant toe, wat meer somer eens kry, en jy kan een somerdekgewas, een goeie somerdekgewas vestig, dan kan een ou definitief jou afhankelijkheid in die tyd tussen oestyd en planttyd op van onkruiddoders moontlik verminder, maar dit gaan oor tyd gebeur. Ons sal ons saadbank moet afbestuur. Die ander een wat vir my half op bekommernis is, as ons begin, en ek dink definitief as plek vir die displant is, hoewel ek geloof nog een bietjie fine-tuning gedoen word, dis nie noodwendig geskik vir alle situasies nie. En daarom is dit so goed die werk wat Johan en sy span doen, en ook internationale kundiges wat ons kan betrek. Maar ek dink die feit, iets soos trifluralin is op die stadium vir ons een baie belangrike tool. Ons het basis 3 actieve bestanddele wat ons kan gebruik vir raaigras, wat praat nie van die nakomsgoed nie, wat nie langtermijn is nie. So dis een bekommernis as ons dit verloor, dat die mens dalk in een weerstandssituasie ook gaan inhoudloop, wat jou probleme net gaan erger maak. En dan net vinnig as mens na die swamdoder kant, wisselbou gaan net nog meer belangrik raak, en dan moet ou net dalk in gedachte ook hou, moet ons dekgewas samenstellings, ons dink aan iets soos Sclerotinia, van die gewasse wat deel is van dekgewas, mengsels, vatbaar vir Sclerotinia, al jou grondgedraagde siektes natuurlijk, moet ou in gedachte hou, dit kan hoë druk op die kant plaas, en ons weet jou normale materiaal wat jou blas, wat jy los op die grond maak, al jou siekte druk van graansiektes, normale graansiektes ook meer. So dit sal die mens net nog meer aandag moet gee aan een goeie wisselbouwstelsel. En dan net, laatste van my kant af, aan die insektkant, grond insekte natuurlijk, toestande is ook vir hulle beter. As ons vir die goeie goede die toestande beter maak, en as ek sê op die ouwe en hoop mense om in balans te kry, maar wat kommerwekkend is, huidiglik is dat met die huidige insektdoders wat ons ook gebruik, en wat al hoe meer gebruik word, selfs meer, waar aanvankelijk en hoofsaaklik in Nola, nou meer na graankant toe ook, dit is nie noodwendig omgevingsvriendelike insektdoders nie, dit is breë spectrum onkruiddoders wat meestal gebruik moet word, en dit is ook iets wat so bietjie kommerwek, wat in waarna mens in die toekomst om kyk. Maar oor nacht, glo ek nie, vooral nie droeland situasie, gaan die mens onmiddellik kan, sê jy gaan nou onmiddellik afskaal op bijvoorbeeld onkruiddoders wat baie belangrijk is nie, maar ek dink moet een goeie dekgewasstelsel moontlik oor tyd. Om beter uitsette te kry, groter opbrengste te genereer met minimum insette, dit is een baie tall order, en die vraag wat ons om ons self afvra is, hoe gaan jy as producent dit reg kry om die gewasse maksimum potentiaal daar te stel? En ek dink, ons maak baie keer die fout, jy weet, en Atti het net ons een bietjie daaroor ook gepraat, ons kyk of die gewas op jou een van die dag die potentiaal het, en dan is ons bereid om te spandeer op die gewas. En ons vergeet baie keer, jy weet, as jy gaan kyk na die fisiologie van die plant, die potentiaal word vastgelê op een baie, baie vroeg stadium. Jy weet, as jy, ek dink as jou ber groei stadium 5 tot 9, jy weet, wanneer jou initiatie van jou koringaar bijvoorbeeld plaasvind, jy weet, daar so al word die potentiële opbrengs wat jy kan genereer, word dan vastgelê. En as jy jou plant in enige vorm van stremming gaan sit gedurende die tydperk, het sê dit droogte stress is, wat ons hier probeer recht kry met bewaringslandbou, om dit die impact daarvan minder te maak, maar droogte stremming, anaerobiese toestand, met ander woord te nat, chemiese stremming, is daar voedingstekorte, is daar nie voedingstekorte, nie is daar toxiciteit van te veel voeding, onkruiddoderskade op die stadium van die geveg, swamdruk, insektdruk, so gedurende die tydperk is het vir my baie, baie belangrijk om die plant onder minimum stremming te sit, so dat hy die maximum potentiaal vir jou daar kan stel. En dit is waar al die bene vir ons by mekaar kom, met bewaringsboerdery, Dirk het nou gesê, somer onkruidbeheer, om maximum vocht te bewaar, en ons plant in die stadium onder minimum stremming te sit. So, ja, dit is maar, sal ek maar sê, my fokus in, ja. Dirk het een baie interessante ding hier gelos, en ek vraag dat Laurens vir hom vraag, iets wat net oor hierdie ding van vermindering van insette met
baie goeie voordeel. Die vraag was, wat kan ons doen, bijvoorbeeld aan slakke? En ek weet daar is een groot bekommernis, vooral in ons area, slakke kost jou R200 per hektaar, om een slak pille te gooi. En ek lees nou dag een ou artikel van Wayne Smith, Smith Agronomies van Australië, een stukkie 2013, waar hy skryf dat eintlik maak ons die perfecte omgeving skep ons vir slakke, ons plant met een tandplanter, ons maak het diep los, ons los hierdie laag strooi daar oor die grond, ons bewaar al die vog, ons maak vir hom gange om daar rond, ons skep vir hom een perfecte area. En sy voorstel was toe dat een mens moet dink om cover crops te plant, somer cover crops, om die vog uit die grond uit te trek. Ons weet natuurlijk die vog gaan weer terug in die grond na die tyd, ons verstaan nie lekker hoe dit werk nie. En toe ek dit nou lees, toe dink ek aan wat by my gebeur het die afgelopen seisoen, en ek het die hele plaas vol cover crops geplant, en ek het so 3 lande uitgehou, wat ek nou, wat is daai boontjie wat ons daar wil plant, hardes vir die pette, die guarboontjies, ek het nou gedink, ek moet daai lande uithou vir die guarboontjies, toe ek, en toe nou later aan teen besluit, en toe ook kom maar nou nie a cover crop op nie. En juist daai lande wat nie cover crops gekry het, die was daar groot slakprobleme, baie groter slakprobleme as die ander lande. Op die ou end het ek maar slakprobleme gehad, daar by die, jy weet die water inloopplekkies, en die kloofies, jy sien die garsland daar nie, en die kloofies, soos my bierman sê, daar begin nie goed, dit begin verdwijn. Dan kan jy maar gauw gaan kyk daar so, dan gaan gooi ons net daai kolliekies. So dit laat my dink, dit is omdat daar so baie vog in daai water afloopplekkies, dat die cover crops kon nie uittrek, maar dit draineer ons nou die hele tyd soen toe. So daar is iets in wat hy sê. Die Rittendal used the word that we need innovative thinking, we need quite a lot of innovation to come through, and we hear the expression often of thinking outside of the box. Nou ons is vastgevang in 'n stelsel, ja, maar ons doen dit en dit en dit. Maar hy weet die beste bakster in die wereld is nie 'n persoon wat nou sê, raai 2 onsen van dit en soveel gram van dit en dit en meng om so. Dis die persoon wat so bykie van die vat, ok, daar hou nie van sout nie, so gooi bykie minder en gooi bykie daar en gooi bykie daar. En die mense sê, oh, perfecto, perfecto. Jy weet so, ek dink met bewaringsboerdery, daar is nie een vaste recept as soks nie. En Rittendal het gepraat van een site-specific, groeiplek-specifieke benadering, en dit gaan oor die kennis van jou. Een ander gedachte wat hy gelos het, is hierdie ding van een grondgids, of een gids rondom wat jy kan doen volgens jou grondtekstuur. Nou, ek het sakkie gevra, een bykie kommentaar te leef, wat een waarde is daar vir ons in die Weskaap, soos hy genoem het, vir die helse variatie, gies toch groot variatie, in die grondvorms en die profiele wat ons het. What would be the value of a soil guide? And then possibly with your interest in drones and so on, you know, how do you think we can tackle that to improve the concept or the application of conservation ag? Kan ek maar in vakantie? ek sou sê dat in die Swartland is daar, ons het 'n sand, oorwegend sandstreek, dan het ons 'n droë streek in die noorde Swartland, dan het ons areas met baie hoë klei inhoud tot maklik 40%, en as areas wat 'n hoë klipfraksie het, wat koeler grond is, hoë reënval, makliker uitdroog, dit sal vir ons as boere in die Swartland veral baie help as daar kan navorsing geïnisieer word, waar ou jou 'n verband kan kry tussen jou grondtipe. Ek weet dit gaan dit net moeilik maak as jy wil sê, maar klimaatstype daarby, maar 'n grondtype met aanduiding van hoe ou maksimum koolstof kan bou in daai grond, want ek dink koolstofvorming in die grond is vir ons van die grootste nut van alles. Dis ons maklikste manier om grondvrugbaarheid op te stoot, om te begin afskaal in chemiese insette. En praktiese planne met
dekgewasse, specifieke wisselbouwgewasse, om in een zekere type structuur grond aan te wend om jouw koolstof sequestratie te verhogen. In die Suid-Kaap waar hulle lekker groot hoeveelhede reën kry in die somer, het ek al gehoor van manne wat praat dat hulle koolstofpeile lê van 3 tot 4%. In die Swartland denk ek is daar baie plase wat seker 0.6, at die sal my beter kan help, 0.6 tot 1%. Ek self het in 2001 op grond begin boer waar het so 0.8% was, en met twee dinge wat ek gedoen het, dus ek het die planter gebruik as 'n ripper. So hy het meestal van die tyd gewerk met baie nuwe skare, en ek het baie perkrag voorgesit, sodat ek die grond so los as moontlik kan kry elke jaar, en oor kruisbewerking doen wanneer ons met die planter doen, en continuous cropping. Dit eerstens, om 'n ploegbank te breek en om omstandighede daar te skep vir wortelontwikkeling, en dan tweedens, het ek gedink die goedkoop manier vir ons om organisch materiaal onder die grond te kry, om die gouste koolstof te vorm, is om die grond te voer met fosfaat. En ons het enorme resultate daarmee gekry. Dit sê net vir my dat koolstof is ons ding, en ons het nou die koolstofpeile opgeskuif na so tussen 1.8 en 2.3%. Wat vir die Swartland ek dink heel skaflik is, en het wys vir ons in die opbrengste wat ons kry. So ek dink 'n baie groot behoefte vir ons in die Swartland is om die verskillende type gronde te karteer, heavy clays, loams, sand, en wat spesifiek op daai type gronde ekonomies gewys en effektief gewys die beste oplossing is vir ons om so gou as moontlik koolstof te bou, en dan saam met dit grondgesondheid altyd aan te spreek, en die derde ding wat Attie van gepraat het, is om balans in jou voedingsstowwe al die pad te hou, selfs van voor die plant eraf kos spuit vir die bugs, om hom aan die gang te hou, totdat die plant vir hom genoeg suikers kan stuur om sy werk te doen. Ek dink in kort, Pieter, dis min of meer wat ek in gedagte het, wat ek sien as 'n behoefte vir ons Swartland boere spesifiek. Dankie. Om aan te sluit by Sakkie, die ding wat ek gesien het die laaste twee seisoene by ons in die Swartland is, ons seisoen raak korter van die voorkant af. Ons kry al later reën. Wat kan ons daar gaan doen om ons seisoen langer te maak? Want dis ook waar jy jou beste groei kry. As 'n koringplant of 'n canola plant sterk genoeg is, as het Junie maand geword het, dan kry jy nie vinnig koud nie. Hy versuip nie maklik nie. So die deklaag gedeelte wat ons allemaal oor praat, en ons is so maklik om te sê, maar ons planters wil nie deur het werk nie. Dis die ding wat ons die beste moet, of die hardste moet aan werk, om ons deklaag reg te kry, dat ons met die reën wat ons wel in die Swartland, in die Suid-Kaap is julle so bietjie meer bevoorreg. Die Swartland, die bietjie reën wat ons dalk in April maand kry, vroeg in Mei maand, moet ons die meeste van maak, ons moet die langste kan aanhou plant, en ons moet, ons vestiging is krities vir my. So nou kom ek terug so bietjie na die planter ouens toe. Ons moet seker maak dat ons planters die saad op die regte diepte neersit, dat jy opkoms kry so gou as moontlik, eengalige opkoms. Ons kan hierdie jaar gaan kyk in die Swartland hoe lyk dit. Dis hak en tak, als op een kamp, dis grondtypes, dis plantdieptes, daar is 'n klomp sulke goed wat 'n groot rol gespeel het hierdie jaar in dit wat ons het. Ten spyte daarvan, dink ek het ons baie gevorder die laaste 15 jaar. Pieter het gepraat van drones en sulke goed. Ek dink drones, satellietbeelde, daai goed is net nog 'n tool in ons hand. Dis nie die alfa en die omega nie, dis nie die enigste ding, ons moet nou ten alle koste hierdie goed in die hande kry nie. Dis 'n tool wat vir jou sê, waar is my probleme? Want daai goed is redelik goed gekorreleer met jou opbrengsdata. So kom ons kry daai goed, ons gebruik dit om die fisiese probleme wat in jou grond bestaan te gaan oplos. Daai kolle wat daar wel verdigting is, moenie jou hele land gaan rip nie. Ek weet, daai John Deere staan in die stoor,
hy moet loop, want hy, dan is hy goedkoper, hoe minder hy werk, hoe dierder raak hy. So, kom ons gaan maak een paar gaten. Ek weet, ons is nie lieve gaten grou nie, want daar is baie klip in die somer by ons, en die grond is hard. Ons moet gaan gaten maak, en ons moet oordeelkundige goed gaan doen. Maak seker dit wat jy doen. Elke aksie wat jy het, moet een rede hê hoekom jy om doen, en die tweede kant is, elke aksie moet een resultaat hê. As jy die jaar iets gedoen het, en jy sien jy resultaat, jy moet dit nie volgende jaar weer doen nie, want dan het jy geld gemors. Dankie, die tyd al ons in, en just in closure, I'd like to say, first of all, as jy nog dink dat die aarde is plat, as het kom by bewaringswoede, jy gaan afdonder die kant. Okay. Die tweede ding is klimaatsverandering, climate change. Meneere, kom ons hier vir die Weskaap, tussen Mei en Augustus 10% minder reën gemiddeld. Die reënval gaan later kom en hy gaan baie in een baie kort tyd wegkom. Beteken die erosie gevaar, van al in ons heuwelagtige terrein, in undulating landscapes, we're going to have a greater danger of erosion. And remember, you don't if 3 ton a hectare of soil lost a year is the thickness of the soles of your shoes. Not die goede boetse nie, maar a mooi leer sondig kerk skoen. So dik is die laagie grond, wat jy met 3 ton al verloor het. En by Jack Heeman het ons gevind daar, in proef wat ons met die studenten gedoen, sy verlies was 345 kilogram per jaar. Na nou word hy bou grond. 3 ton per hectare word beskou as die norm tussen grondbou en grondverlies. Please, and then when you go leave here, there's 2 words used by the Americans. There's actually a 3rd word. You know, when they say fantastic, we would rather use another word and call it, you're probably nonsense. But they use the word dirt, and they use the word trash. Now, the word dirt is used for soil. As ek blief, nooit die word dirt gebruik nie. Moet nie Amerikaner vir jou nie. En dan die ander woord wat hulle gebruik is trash. Dit is die mulch. En wat ons geleer het by die Riemland manne, die vreesde, hulle praat van cover. Jy moet cover hê. So die groot ding is, asseblief, neem dit terug, die 3 beginsels, minimum grondversteuring, behou jou bedekking van die grond, en laastens die diversiteit wat inkom met jou verskillende gewasse. En meneer, ons gaan hierdie boks een bykie skut, want hierdie kwestie van somer dekgewasse kom nou en hy is bezig om 'n punt te maak. So asseblief, woon van die dag by wat gereel word, en kyk na die proewe wat Johan en hulle doen. Dankie. Dankie aan die paneel ook vir julle kommentaar.